Tafelkids kinders, ek hoop dit gaan goed met jou vandag en ons is by les 5. Nou vandag is 'n baie opwindende les want ons gaan vandag vir die eerste keer 'n liedjie leer speel met die dassie en met die aapie druk. En die liedjie wat ons vandag gaan leer gaan oor katte en muise. So ek het gedink kom ons kyk eers gou-gou watse interessante goed kan ons leer van 'n muis. Nou ek het bietjie gaan kyk wat sê die internet en hoor bietjie wat se interessante goed is daar wat ons moet weet van muise. Daar is ongeveer 1000 verskillende soorte muise reg oor die wêreld. Jo, julle, dit is baie. 1000 verskillende soorte. En dan muise eet enige ding. Hulle eet sade en vrugte en insekte en kleinerige goggetjies. Hulle eet sommer enige ietsie. En dan nog iets wat baie interessant is van 'n muis is hulle stertjie help hulle met balans. Dit is nou om regop te bly dat jy nie omval nie en ook om vinnig te beweeg en te klim. So dit is nogals baie interessant van 'n muis, nê? Nou muise kan ook verskillende klanke maak, soos piep en gesis en dit is hoe hulle met mekaar gesels. Nou nog 'n interessante ding van 'n muis wat ek nie geweet het nie. 'n Muis kan tot so vinnig as 8 km/h hardloop. Jo, julle, dit is baie vinnig. 8 km/h. Vra 'n bietjie vir mamma of pappa. Hulle moet vir jou met die motor ry op 8 km, dan kyk jy bietjie hoe vinnig is dit wat 'n klein muis kan hardloop. En dan nog 'n ding wat baie interessant is van muise, hulle verkies dit om in donker of dig begroeide areas te woon en hulle bly gewoonlik ook in families bymekaar en die rede hoekom hulle daar bly, want hulle voel veiliger as hulle in sulke digte bosse kan bly en hulle kan daar wegkruip vir diere en katte en goeters wat uile en allerlei goed wat muise eet. En dan nog iets wat baie interessant is, hulle sê 'n muis kan baie goed vir lank onthou. Hulle kan byvoorbeeld sekere paadjies onthou, hoe hulle by kossies moet uitkom of as hulle moet vinnig ontsnap van 'n gevaarlike dier af, dan kan hulle baie maklik daai paadjies en goedjies onthou, so hulle kan baie goed onthou. So dit is nogals baie interessant. Ek gaan nou vir julle ook 'n stukkie wys van 'n video. My groot kinders, hoe bang is hulle vir 'n muis? Daar was so 'n paar jaar terug 'n muis in ons huis gewees en hulle het omtrent hierdie muis probeer vang en hulle was ook maar op 'n stadium lekker bang gewees, soos hulle bietjie hoor daar op die video. Ek weet nie waar, ek kry nie die simpel ding. Waar is hy? Hy het hierdie kant toe gehardloop onder die bank, dink ek. Ek is seker uit. Nee, hy is onder hierdie bank in. Hierdie een. Nee, die lang een. So daar's hy. Jy druk hom vas. Oeh, daar is hy onder die tafel, onder die tafel. Hallo meisie. Maar hy kom ons vang. Daar is hy. Ah. Jep, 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 jep. Jo. Dink so lank so 'n bietjie, wat se liedjie ken jy wat gaan oor 'n muis en oor 'n kat? Nou die twee drukkies wat ons al geleer het tot dusver is die dassie druk of D en die aapie druk of A. En kom ons kyk eers gou-gou en maak doodseker dat jy nog jou drukke kan onthou. So die dassie druk is die derde snaar op die tweede sport. Die neusie is mos jou lange raad. Hy is op die eerste snaar in die tweede sport. En dan die ander oogie is op die tweede snaar in die derde sport. So dis baie belangrik. Kom ons kyk gou-gou, ons los die vingertjies. Derde snaar, eerste snaar, tweede snaar. Dis jou dassie druk. Ons gaan gou weer. Die derde snaar, die eerste snaar en die tweede snaar. Jy behoort dit nou al baie makliker reg te kry, né? En dan die ander een, die aapie druk. Nou wil ek eers gou-gou vir jou geheim vertel wat maklik is van die aapie druk. Onthou, hierdie vingertjie is klaar op die derde snaar, jou eerste vinger, né? En die aapie druk begin net met een snaartjie boontoe, so enetjie op En dan daai tweetjies lê mos net so onder mekaar. So kom ons kyk gou-gou weer, as jy op die dassie druk is dit die derde snaar, die eerste snaar en die tweede snaar. En die aapie druk is net een op en dan daai tweetjies gaan lê net onder hom. OK. So, as jy op die dassie druk is, moenie al jou vingertjies los en nou dink, o, waar begin die aapie druk? O, daar nie. Nee. Jy's op dassie en al wat jy doen is hierdie vingertjies spring enetjie op en daai tweetjies gaan lê onder hom. OK. So onthou bietjie, dit dassie is 3, 1 en 2 en aapie is enetjie op en daai tweetjies bymekaar. Dis sommer so 'n vinnige kort paadjie om net daar uit te kom. Nou ek hoop jy het nou al geraai wat is die liedjie. So die liedjie wat ons gaan leer is Ek is 'n dapper muis. Ek wonder of julle dit ken, maar as jy dit nie ken nie, gaan ons dit vir jou leer vandag. Die drukke wat ons gaan gebruik, ons gaan begin op dassie en dan gaan ons ook aapie gebruik. Maar nou gaan ons dit eers baie stadig doen. As ons hierdie klaar geoefen het, dan gaan ek vir jou die liedjie opsit waar jy dit aan een kan doen sonder om te stop. Maar nou gaan ons eers jou vingertjies 'n kansie gee om net by die regte plekke uit te kom, né? So, ons gaan begin op dassie. Kyk. So ons gaan sing. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek. En nou skrik gaan ons na aapie toe. Enetjie op en daai tweetjies bymekaar. Skrik nie, vir niemand is ek bang. Ja, daar's niks wat my kan vang. Nee, daar's niks waarvoor ek. En dan op skrik gaan ons terug na dassie toe. Derde snaar, eerste snaar, tweede snaar. Skrik nie. Kom ons probeer dit gou weer. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek. Nou gaan ons na aapie toe. Skrik nie, vir niemand is ek bang. Daar is niks wat my kan vang. Ja, daar's niks waarvoor ek. En dan skrik gaan ons terug na dassie toe. Skrik nie. As jy nog bietjie sukkel om jou vingertjies vinnig te verander, doen hierdie stukkie nog so een of twee keer en dan beweeg jy aan na die liedjie toe wat net hierna gaan volg. Ek hoop jy oefen lekker en jy sing lekker saam met my. Sien jou by die volgende les. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. Vir niemand is ek bang, ja, daar's niks wat my kan vang. Nee, daar's niks waarvoor ek skrik nie. En sê nou, daar's 'n kat. O, 'n kat. Ja, 'n kat met 'n huis wat altyd hunker na 'n muis. Ag nou ja, buiten 'n kat is daar niks waarvoor ek skrik nie. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap.